God is 'n God van genade. En uit sy genade vloei sy liefde. So die vraag is, wat is eerste? Sy liefde of sy genade? Hy is genade. En daarom kan hy nooit 'n streep trek deur sy genade. Dis wie hy is, dis wie God in die kern van sy wese is. Uit sy genade vloei sy liefde. Maar sy liefde vir wie? Vir mense. En dit demonstreer op 'n paar maniere. 2000 jaar gelede het Christus in die kruis gesterf. Demonstrasie van sy liefde. Jesus se bloed het gevloei, sodat ek in hierdie lewe kan hê. Maar 4000 jaar gelede het hy 'n verbond gesluit. 'n Verbond met Abraham. En deur die lyn van Abraham, 'n verbond met die Christendom. En wat sê hy vir Abraham? Ek sal jou God wees en die God van jou nageslag. Hierdie lyn begin reeds 4000 jaar gelede. En meermale sal ons in die Ou Testament lees dat God betoon sy liefde tot in die duisendste geslag. Hy kanselleer nie sy verbondslyn. Sy lyn van genade, sy lyn van liefde. Ernst, in jou voorgeslagte, was daar mense gewees wat God aanbid en geëer het, duisende jare gelede. Maar die verbond sê, dat hierdie lyn sal voortgaan in jou kleinkinders en hulle kleinkinders in al hulle kleinkinders. Deel van die verbond is dat God getrou sal wees. Hy verbind hom tot elkeen van ons, sy verbondskinders. En dis die lyn wat bly voortloop. As ons vanoggend hierdie babietjie doop, dan sê die Here vir hierdie babietjie, ek sal jou God wees. By die moment van konsepsie was ek daar. Die 9 maande in die moederskoot was ek daar. By geboorte was ek daar. Vir die res van jou lewe sal ek daar wees. Ek vra dan ook vir die ouers om vorentoe te kom. Kruik en Bianca Sim. Baie welkom vanoggend. Bianca het al maande gelede vir my e-mail gestuur en gesê, jy moet my kind doop. Bianca, jy was persistent hoor. Daar was nie baie wegkryp plek nie. Baie welkom hier by ons. Psalm 139 skryf David oor sy geboorte. Dan sê hy, ek is op 'n wonderbaarlike wyse geskep. En die Engelse woordjie is awesome. So hy sê, God het hom so geskep, en dan gebruik hy die beeld, dat God hom fyn aan mekaar geweef het. Kunstnaaldwerk. So die karakter en die persoonlikheid van klein Aiden, is deur God se fyn kunstenaarshande aan mekaar geweef. Elke senuwee, elke sel, elke hartklop, elke stukkie van die long, die brein, die mensie. Klein volmaak gevorm. Soos David oor sy eie lewe praat, hy praat oor sy geboorte, is die Afrikaanse woord wonderlik. Die Duitse woord wat ek verkies is wonderbaar. Awesome. Salomo praat oor kinders as 'n geskenk van die Here. Hierdie babietjie wat jy het, is uniek, spesiaal. Voor hom was daar niemand soos hy nie. Na hom sal ook niemand soos hy wees nie. Dit is 'n geskenkpakkie wat die Here vir julle gee. Handle with care. Fragile. Wat beteken dit om in die naam van die Vader, die Seun, Heilige Gees gedoop te word? Beteken dood eenvoudig dat God deur die doop sê, ek sal jou pa wees. Om in die naam van die Seun gebore te word, beteken dood eenvoudig dat Christus in sy plek in die kruis gesterf het. En dat die bloed van Jesus vir hom gevloei het en dat hy losgekoop en verlos is deur die kosbare bloed van Jesus Christus. Die doop in die naam van die Heilige Gees beteken dat die Heilige Gees by die moment van konsepsie daar was.
In die moederskoot was die Heilige Gees reeds daar. By die geboorte was die Heilige Gees daar. En die hele pad en proses van opvoeding, lewe wat gaan plaasvind, beloof die Heilige Gees, dat hy met Kling Aiden sal wees. Ook tot by die moment, wat Kling Aiden sal sê, ek glo in die wie Jesus. En dit gaan vir julle ongelooflike moment in julle lewe wees. As julle skielik hoor, hoe praat Aiden oor liewe Jesus. Vertel stories oor liewe Jesus. Nesta was 4 jaar oud gewees, toe sê sy, liewe Jesus is na plek in die kruis vas geplak. Ongelooflik hoe klein kinders hulle eie geloofskonsepte vorm. Uniek. Julle gaan hulle leer, maar die manier hoe hulle dit gaan formuleer, gaan uniek wees. Die Heilige Gees loop die pad met Kling Aiden. Ek vra dan ook nou dat die baba ingebring word. So wissel julle gaan nêrens heen nie. Julle bly net hier. Beloof asseblief die volgende hardop. Bely julle hoewel ons kinders as sondaars in wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom gedoop behoort te word. Bely u dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament wat in die artikels van die Christelike geloof vervat is, in die kerk hier geleer word, dat dit die ware en die volkome leer van die verlossing is. Beloof u om hierdie kind, van wie u vader en moeder is, in die leer na die beste van die vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is hier op hardop? Jou antwoord, Kruik en Bianca. Die Heilige Gees sal julle lei om van Aiden 'n awesome mens te maak. So welkom is die woordkie awesome. Sy naam is Aiden William Sim. A-W-S. Awesome. So ek moet besluit hoekom gaan doop. Gaan ek hom doop as awesome? Of gaan ek op sy naam doop? Maar julle sal nou as ek met my preek begin, agterkom wat gebeur by naam. En julle gaan dalk vir Kling Aiden, 'n ander klein by naam gee. Kom ons gaan dan ook voor tot die doop, kom staan jullie by my asseblief. Aiden William Sim, ek doop jy die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons hier in Suid-Afrika ook ons kinders en buitewereld kan instuur. Alhoewel ons al baie gaan mis en nog steeds mis, kan weet is u lig in die wêreld wat ons uitstuur, u kinders, u getuies. En daar waar Bianca hulle nou is in België, weet ek hier dat hulle al twee diep spore trap. U het hulle geseën met 'n kind, u weet hoe die toekoms lyk. En daar wil ons ook bid hier dat u vir hulle die wysheid gaan gee om vir Kling Aiden groot te maak in die vrees. Soos Dawid gesê het, awe-inspiring, awesome. Heilige Gees, wil u asseblief hierdie kleinkind vorm, sy karakter, sy persoonlikheid, sy mens wees. Dankie dat u sy oog gaan oopmaak, dat ek kan sien en verstaan dat Jesus vir hom lief is, dat Jesus ook vir hom die kruis gesterf het. Geef vir ons die wysheid en die insig om hierdie kind volgens sy unieke aard en karakter en persoonlikheid groot te maak. En dit bid ons in die naam van Christus alleen. Amen. Julle moet net so bly staan. Met die oupas en die oumas staan asseblief. Daar is die van Ruin familie. Baie geluk met julle kleinkind. Julle gaan die volgende maand nog tyd hê om saam met hom deur te bring.
Hoe jullie die tijd gaan split, weet ik niet, maar misschien moet jullie zo'n groot komine bouwen en allemaal samen die komine inklim en klein Aiden geniet. Hou contact met hom, krijg foto's voor hom. Eerste keer als hij zo maak, moet jullie het opnemen van de stier. Die eerste keer als hij zo begin kruip, loop, neem je foto, stier dit vir hulle asseblief, zodat hulle samen met klein Aiden kan groot word. Ons leef in een andere tijd, waar ons kinders en kleinkinders de andere kant sit. Die tijd wat ons samen met mekaar het, geniet het. Broers en susters, die rest van julle wat hier voor my sit, zolang as wat jou kinders hier is, geniet die tijd samen met hulle, want ons weet nie hoe lyk hulle môre. Die wereld lê in hulle voete, baie makkelijk om buitenland toe te gaan. Kom eens hier dan ook vir die ouer pare, een lekker aan het lamp.